Het jy op een punt in je leven gekomen waar je net moeg en moedeloos voel? Waar het voel alsof hierdie pad wat je soms met die Here stap net te lang en te moeilijk is en alsof je dit niet recht krijgt? Nie. Het jy op een punt gekomen wat je eenvoudig net wil opgee in je verhouding met die Here? Als dit jij is, wil ek vandaag vir jou sê dat jij is niet alleen nie. Hoor gou wat sê 1 Konings 19 vers 5 tot vers 7. Toe gaan hy lê en hy het daar onder een besembos aan die slaap geraak. Toe hy hom weer kom kry, skud 'n engel aan hom en sê, word wakker en eet. Toe hy opkyk, sien hy by sy kop 'n rooserkoek wat op warm klippe gebak is en 'n kruik water. Hy het geëet en gedrink en weer gaan lê. Die engel het 'n tweede keer aan hom geskud en gesê, word wakker, eet, anders sal die pad vir jou te lang word. Die Bybel sê dat Elia het op 'n punt in sy lewe gekom wat hy weggevlug het van Isabel en koning Agab en hy het in die woestyn ingegaan. En op hierdie vlug, terwyl hy vlug, sê die Bybel, het hy moeg geword en onder 'n bos gaan lê. Die Bybel sê dat hy was so moeg geweest, hy was so uitgeput geweest dat hy gewens het om dood te gaan. Hy het gewens om die aarde net eenvoudig te verlaat. Maar die Bybel sê dat 'n engel van die Here verskyn aan hom en sê vir hom, eet en drink, en hy het vir hom iets gegee om te eet en te drink. Die Bybel sê Elia raak in die slaap en vir die tweede keer verskyn 'n engel aan hom en sê vir hom, Elia, eet en drink. Maar hoor hierdie woorde, anders sal die pad vir jou te lang word. Elia het op 'n punt gekom wat hy net moeg was en uitgeput was. En ek glo een van die redes hoekom hy so te neergedruk was in daardie oomblik, was eenvoudig net omdat hy honger was. En die Here daag op in die vorm van 'n engel en geef hom iets om te eet en hy sê vir hom eet en drink, anders sal die pad vir jou te lang word. Ek wil vandag vir jou sê, net soos Elia op 'n punt gekom het wat hy honger was in die fisiese en op 'n punt gekom het wat hy wou opgee, so kom ons op 'n punt in die geestelike om op te gee wanneer ons nie ons gees versorg nie. Jy moet vandag verstaan, in die natuurlike, wanneer jy vir 'n bepaalde tydperk nie eet nie, dan word jy geïrriteerd, jy word kwaad, jy raak vinniger frustreerd, jy skort van draad, want jy is honger. Jou vlees is honger. Maar net so in die gees, wanneer ons onsself nalaat, wanneer ons nie eet nie, wanneer ons onsself nie versorg in die geestelike nie, dan word ons geestelik frustreerd, geestelik geïrriteerd. Ons voel ons verloor ons pad met die Here. Voel ons wil opgee in ons verhouding met die Here. En dit is bloot baie keer net eenvoudig omdat ons nie ons gees versorg nie. Jesus leer sy disippels om te bid. Hoor gou baie mooi. Jesus leer sy disippels om te bid. En interessant, hy leer vir hulle om te bid vir daaglikse brood. Hy sê, gee ons vandag ons daaglikse brood. Jesus sê nie vir die disippels, bid vir maandelikse of weeklikse brood nie. Hy leer vir daaglikse brood. En ek glo een van die redes hoekom Jesus hulle geleer het om te bid vir daaglikse brood, is om hulle te leer om 'n daaglikse afhanklikheid teenoor hom te hê. As ek en jy nie in die geestelike 'n daaglikse afhanklikheid teenoor hom gaan hê nie, om ons gees te versorg nie, dan sal ek en jy op 'n punt kom wat ons wil opgee in ons verhouding met God. Hoor gou wat sê Jesus in Matteus 4 vers 4. Maar hy antwoord, daar staan geskrywe, 'n mens leef nie net van brood nie, maar van elke woord wat uit die mond van God kom. Ek wil vandag vir jou sê, as jy nie moeite gaan doen om jou gees te voed, soos wat jy jou fisiese voed nie, dan sal die pad vir jou te lang word. Dan sal jy wil moed opgee, dan sal jy wil opgee. Jy sal geestelik geïrriteerd en frustreerd wees en jy gaan net wil gaan lê en hoop dat dit kom tot 'n einde. Ek wil vandag vir jou sê, my vriende, my vriendin, maak die jou geestelike gesondheid 'n prioriteit. As jou gees nie gesond is nie, dan manifesteer dit in vlees. Dan kan begin mense te sien dat jy 'n ongesonde persoon en dat jy agteruit gaan. Maar wanneer jy jou gees 'n prioriteit maak, wanneer jy jouself voed met die woord van God, wanneer jy drink van sy teenwoordigheid, halleluja, dan versterk hy jou gees. Dan maak hy jou gees vol geloof en vol hoop in Jesus naam en dan kan jy floreer in die gees. Moenie net jou fisiese liggaam versorg nie. Dit is vir 'n verganklike liggaam. Versorg jou geestelike mens, jou geestelike persoon. Dan sal jy sien hoe jy floreer in Jesus naam. Ek wil vandag vir jou bid dat daar vandag 'n honger in jou binneste sal kom, nie vir fisiese kos nie, maar vir die woord van God, vir die teenwoordigheid van God in Jesus naam. Vader, ek bid vir elke persoon wat kyk. Here, dankie dat U opnuut 'n honger in hulle binneste skep vir U woord. Here, U woord is lewe. U woord is manna. Ek bid dat U 'n honger skep, Here, vir U teenwoordigheid, dat hulle sal drink van U teenwoordigheid. Nie net sal inhardloop by 'n kamertjie bid vir 5 minute in die Here en net dink ek het genoeg gehad nie. Dat ons sal drink en sal drink. Here, want die Bybel sê, wie van U drink, sal nooit weer dors hê nie. Vader, seën elkeen wat kyk, in Jesus naam.
Amen en amen. Mag jy vandag op nie te honger kry en in jou binnenkamer in haar loop, in jou kar sit, waar ook jy is en net drink van sy teenwoordigheid, eet van sy woord. So, jy het alles wat jy nodig het om geestelik te floreer in sy woord en in sy teenwoordigheid. Eet sy woord, drink sy teenwoordigheid, anders die pad vir jou te lang word. Die Here seën jou. Baie dankie dat jy na hierdie video gekyk het. Jy sal vir ons 'n groot hulp wees as jy hierdie video like, share en ook in die comments vir ons sê wat jy hiervan gedink het. Sal jy dit oorweeg om ons finansieel te ondersteun? Jou finansiële ondersteuning stel ons in staat om die evangelie ver oor social media te versprei, gratis byeenkomste reg oor die land te hou en ook ons voedingsprojekte te finansier. Al die maniere hoe jy nou kan betrokke word is op ons skerm. Baie dankie, die Here seën.